Nou ek het gister gesê, daai eerste 5 minute van die oggend is baie belangrik. Kies om in dankbaarheid te wees. Nee, fokus regtig, maak jou oë toe, weg van 'n selfoon, weg van enigiets en kies net om dankie te sê. Weet jy wat? Daar's so baie goed waarvoor ons kan dankbaar wees. Man, jou bed, jou tandeborsel, koffie, enigiets. En weet jy wat, dit gaan nie oor die tandeborsel nie. Dit gaan nie oor die bed nie. Dit gaan nie oor die koffie nie. Ja, ons is daarvoor ook dankbaar. Maar dit gaan oor, jy sit jou hele denke, jy sit jou hele liggaam, want elke gedagte skei 'n chemiese stof in ons liggaam af. So jy sit jou hele liggaam in 'n staat van dankbaarheid. En dit word jou frekwensie wat jy uitstuur. En dit is, dit wat jy uitstuur kom terug. So ek wil vir jou sê, beoefen dit. Ja, 5 minute is uiters belangrik. Maar weet jy hoe fantasties is dit as ons dit meer as net die 5 minute kan doen? Soveel as moontlik deur die dag. Jou lewe kan nooit dieselfde bly nie.